Debbie spoor alles in op die EWDS-systeem, op die rekenaar, wat waar die mense klaar geregistreer is. Sy kry 'n vaccination number om te bewys dat sy wel die inenting gekry, die inwoner die inenting gekry, en ek rekordeer dit op hulle versorgingskaarte, hulle dag-to-dag versorgingskaarte, waar ek moet sê, hulle het die inenting gekry, ek moet die batch number opskryf, ja, en dan word hulle vir 15 minute geobserveer om te kyk of hulle enige neeweffekte of nagevolge van die inenting kry. En we moeten daar net nie asseblief die inenting vry nie, waar is jou spuit? Okay. Ek gaan ook nog. Is hy klaar? En oom Johan, hoe was dit? Die wat? Die inspuiting. Nee, maar ek het niks gevoel nie. Ek het al by tannie gesê dit. En dokter Klein is van vanmorgen vir om ons tannie se alles toest. En tannie se volgende inspuiting van hierdie gaan die 14de Julie wees. Nou tannie sê vir my, was dit nou seer gewees? Nee, het was glad nie seer nie, wat? Jy weet, jy voel net uit prikkie, en hulle sal. Is amper, hulle sê my soos een vlooibuit. Hulle sê soos een vlooibuit. Ek sou nie weet, die groei uit nie, maar ooit gebind nie, en my nie vlooi nie. Dat is nie. Oké, nou, jy weet al.